Ek is jammer, ek was so lang stil gewees. Maar ek het 'n nuwe job begin en ek gee nou klank by die drama departement van die Universiteit van Stellenbosch. Ha. So, ek probeer nog my voete vind. Soos julle weet, is dit nie maklik met 'n nuwe werk nie. Of jy weet dit nou nie, maar dit is nie maklik nie. En ek het 'n hele paar vlogs al opgeneem, maar nog net nooit die tyd gekry om te edit nie. So ek het gou-gou vandag enetjie geedit, aan mekaar geklap en dit het nou nie hierdie week gebeur nie, dit het in Julie gebeur. So check bietjie 'n dag in die lewe van Peer in Julie. Dit is 7:30 in die oggend in Stellenbosch en die son skyn nog nie en ek is laat. Ek is op pad na die Endler toe vandag want daar is die Chamber Music Fest wat daar aan die gang is en ek moet live sound doen vir iets wat hulle my gisteraand 10:30 voorgeboek het. Maar ek het geskiem, dit is 'n goeie dag om vir julle te wys want dit is ook 'n tipiese dag in die lewe van Peer. Voordat daar kan ingaan, wow, ek het nog net hier afgedraai nie, moet ek net gou 'n kaart optel en ek praat te veel. Hey, Ariki, slaap jy nog? Ek verstaan nie hierdie pin wat jy vir my gedrop het nie, ek staan in 'n sirkel. Staan jy in 'n sirkel? Ja, by die ou Parmalat gebou. O ja, nee, kom terug, dat die boord afdraai en dan by die links. Ek is nie daar nie. Ja, dit is vir my ook weird om te sien dat jy by Parmalat bly. Ek weet jy hou van kaas en staf, maar ek kan nie hier uitry nie, amper raai ek in die one way op Aret. O my ou, Peer. Ok, ek probeer net gaan Austin Powers hierso. Bye. Maar ek kan nie omdraai nie. Julle moet eintlik dit sien en wat 'n straatjie ek probeer in so 'n klein straatjie omdraai. Dan kom na. Ja, ek het besef ek weet nie wat se kar jy ry nie, so ek weet nie vir wat se kar om te soek nie. O, 'n geel karretjie. Ry jy 'n geel karretjie? Geel Corsa. Got it. En nou is ek regtig laat. Ek is nou eers klaar. En nou ry ek na Nikki toe om 'n middagslaapie te gaan vat.
Die heerlijke zaterdag wintersdag. Die message sê my nou, waar trek ek? Ek so pad, ek so pad. Dan is ek terug vanavond vir die great show. Hoekom praat ek so? Ek's Afrikaans. Twee movies later en dis aand. En dit is tyd om op te daag om alles te toets. Vanavond se show. Dit was nog een random dag in die leven van Peer. Ek weet nie of julle helemaal verstaan het wat daar gebeur het nie, maar dit was die Stellenbosch International Chamberfest wat elke jaar Julie se kant gehou word. En as jy hou van klassieke muziek is dit rarig baie cool. Vanavond was al baie jong mense op die stage gewees. Hulle kry die geleentheid om in die symfonie orkest te speel by die feest. Daar was mense van reg oor die wêreld. Mense wat rarig hulle jobs ken, wat rarig hulle jobs ken. Dit is my vierde International Chamber Music Fest wat ek een paar shows gaan kyk en dit is elke keer hoendervleis. Om al binnen te sit en die orkest te hoor is rarig amazing. Maar dit is genoeg vir my. Ek gaan nou KFC koop want is laat en ek het nie kos by die huis nie. So vergewe my, morgen gaan ek laat slaap. Maar dan check ek julle volgende keer. Arrivare. Wat sê mense? Allemaal een tagline. Cheers! Cheers.